Kom vandag bietjie gesels oor drome. Drome, drome, drome. Almal gryp vir droomuitlegte, almal gryp vir droomuitlegboeke. Almal bid en sê, kan hierdie profeet my gaan help met die uitleg en hierdie profeet my gaan help met die uitleg. Maar ek wil vandag 'n regstelling maak en sê, drome is jou geestelike kommunikasie met God. Ja, God kommunikeer met jou deur drome. Maar die geesteswêreld kommunikeer ook met jou deur drome. Daar's 5 oorspronge waaruit drome kan kom. Drome kan van God kom. Drome kan van Satan kom. Drome kan kom omdat jy nie jou dag uitgesorteer het nie. Drome kan kom omdat jy te veel dinge oordink en nie oplossings kan vind nie. En drome kan kom omdat jy te veel geëet het of verkeerde kos geëet het. Dit is die 5 ordes waaruit drome kan kom. Maar dit is baie belangrik om te besef dat dit wat jy droom wel 'n impak het op jou dag. En hoekom is dit? As ons, soos wat ons dit vandag doen, dag en nag het, hoekom het die droom dan 'n uitwerking op my volgende dag? Omdat eintlik volgens God se orde is dit eers die nag en dan die dag. Genesis 1 vers 18 lees ons, jammer, Genesis 1 vers 8 sê die Here, en God het die uitspansel hemel genoem, en dit was aand, en dit was môre die tweede dag. So jou dag begin eintlik 6:00 die aand, tot die volgende aand 6:00, en daarom het jou drome 'n invloed op jou dag. So as jou dag nie ordentlik afgesluit is nie, as jy begin instap in na 6:00 in die aand en jy sorteer nie die vorige dag se nonsens uit nie en jy plaas dit nie in God nie, dan kan in daardie nag daar geesteskommunikasie met jou plaasvind wat jou volgende dag beheer. En ons vind dit gereeld in die Woord van die Here. In Genesis 28 vers 12 en vers 16 lees ons, en hy het gedroom, daar is 'n leer op die aarde opgerig, waarvan die spits tot aan die hemel reik, dis Jakob. Terwyl die engele van God daar langs opgeklim en daar langs neergedaal het, daarop word Jakob uit sy slaap wakker en sê, waarlik, die Here is op hierdie plek, en ek het dit nie geweet nie. Met ander woorde, daar was in die nag met Jakob gepraat, en dit het 'n effek gehad op sy volgende dag. Farao het gedroom van die 7 maar en 7 vet koeie, van die 7 maar en 7 vet are. En wat het gebeur? Dit het hom ontstel. Nebukadneser het gedroom, en dit het hom ontstel. Jou nag bepaal wat in jou dag gaan gebeur. Daarom is dit so belangrik dat jou gees in kommunikasie met God is voor jy vanaand gaan slaap. Maak kontak met God sodat jou gees in lyn is met God, laat jou drome eintlik vir jou die inligting gee van wat die volgende dag moet kom. Nou, as daar drome is, en dit is ontstellend, word wakker en oombliklik deel met die droom. Moenie wag vir 'n uitleg nie. Deel met die droom, sodat jou dag nie onderworpe is aan die sleg van die droom nie. En as dit 'n goddelike droom is, sê vir Here dankie en begin hom groot maak en begin dit wat hy in die nag met jou gedeel het, begin dit daai dag uitleef, sodat jy in oorwinning kan stap. Drome is geestelike kommunikasie en ons het nodig om daarmee te deel. Moenie jou dag ingaan met die nagse drome van ontsteltenis nie. Gaan jou dag in met die drome wat God vir jou gee en dit beteken spandeer tyd met God voor jy gaan slaap sodat God met jou kan praat in jou droom. Daarom seën ek jou vandag met daardie wete dat jou onderbewussyn geheilig, gereinig kan word volgens wat die woord sê, have the mind of
Christ, die gedachtegang van salving, mag jou onder bewustzijn gesalf word met oorwinning, met zeningen, met deurbrake, zodat God met jou kan spreken en jouw dag in lijn kan komen met wat God voor jou heeft. Ik zien jou met die gedachtegang van Christus in Jezus' naam. Shalom.